Ons gaan vandag 'n bietjie gesels oor geroep in gebrokenheid. En alhoewel ek net op 'n paar verse gaan fokus in Johannes 21, is die gedeelte wat ons vandag gaan lees deel van 'n groter storie. Dit is waar Jesus opdaag by Petrus en by die ander disippels waar hulle besig is om vis te vang. Tydens die afwagting wat hulle het oor Jesus wat gesterf het en opgestaan het, maar nou wag hulle vir die uitstorting van die Heilige Gees en daar besluit hulle om terug te keer na hulle werk as eertydse vissermanne. Iets wat ons baie keer self ook doen, daai teruggaan na jou comfort zone, soos die Engelse dit noem. En in hierdie gedeelte in Johannes 21 vang hulle niks nie, totdat Jesus op die strand verskyn van die see van Tiberias en vir hulle instruksie gee, gooi julle net aan die ander kant uit. En hulle vang 153 visse, so groot vangs dat die net eintlik moes geskeer het, maar nie geskeer het nie. En wanneer die disippels dan besef, dit is Jesus wat daardie instruksie gegee het, is dit Petrus wat uit die boot uitspring. Hy kan nie wag nie en strand toe swem om by Jesus uit te kom en waar Jesus hulle nooi om ontbyt te eet saam met hom. So ons gaan die verhaal verder dan lees uit Johannes 21 vanaf vers 15 tot 19. Toe hulle klaar was met ontbyt, vra Jesus vir Simon Petrus: Simon, seun van Johannes, het jy my baie lief? Meer as hulle? Hy sê vir hom: Ja, Here, U weet dat ek U liefhet. Hy sê vir hom: Laat my lammers wei. Jesus vra hom weer 'n tweede keer: Simon, seun van Johannes, het jy my baie lief? Hy sê vir hom: Ja, Here, U weet dat ek U liefhet. En Jesus sê vir hom: Pas my skape op. Jesus vra hom die derde keer: Simon, seun van Johannes, het jy my lief? Petrus het bedroef geword, omdat hy hom die derde keer gevra het: Het jy my lief? En hy antwoord hom: Here, U weet alles. U weet dat ek U liefhet. Jesus sê vir hom: Laat my skape wei. Amen, amen, ek sê vir jou, toe jy jonger was, het jy self jou gordel vasgemaak en gegaan waar jy wou, maar wanneer jy oud word, sal jy jou hande uitsteek en iemand anders sal jou gordel vasmaak en jou bring waar jy nie wil wees nie. Hy het dit gesê om aan te dui deur watter soort dood Petrus God sou verheerlik. En nadat hy dit gesê het, sê hy vir Petrus: Volg my. Gasvryheid het 'n baie belangrike rol gespeel in die Bybelse wêreld. Terwyl jy aan tafel is by jou gasheer, het jy deel geword van sy familie en indien nodig moes hy jou beskerm al het dit sy lewe gekos. En by hierdie ontbyttafel, waar Jesus weer eens die gasheer is, word ons op 'n manier herinner aan verskeie maaltye in die Nuwe Testament. Ek dink byvoorbeeld aan Markus 6, waar Jesus die brood en visse vermeerder om honger mense te voed. Op 'n baie fisiese vlak sorg Jesus vir sy disippels en vir die wat hom volg. By die laaste avondmaal waar Jesus die nagmaal instel, sorg hy weer eens vir sy disippels op 'n fisiese, maar beslis ook op 'n emosionele en geestelike vlak. En hier by hierdie ontbyttafel wys Jesus weer eens vir sy disippels, wys hy vir ons
hoe ons deel is van sy familie, waar ons fisies sowel as emosioneel en geestelik versorg word. En dit is op hierdie manier wat Jesus vir ons wys wat belangrik word as deel van disippelskap, gasvryheid. Om die vreemdeling welkom te laat voel en te omvou in liefdevolle versorging. Om die vreemdeling deel te maak van Christus se familie. Hierdie is een van die lesse wat Petrus tydens hierdie oomblik leer, soveel so dat hy liefde en gasvryheid direk aan mekaar koppel. In Petrus 4 vers 8 tot 9 lees ons die volgende: Bo alles moet julle mekaar innig, sommige vertalings gebruik die woord onophoudelik lief hê, omdat die liefde 'n menigte sondes bedek. Wees gasvry teenoor mekaar sonder om te mor. Hierdie gedeelte is egter meer as 'n voorbeeld van liefde en versorging en gasvryheid. Dit is 'n voorbeeld van liefde en genade in gebrokenheid. In die Grieks word daar 2 verskillende werkwoorde vir liefde gebruik in hierdie gedeelte. Agapao, van waar ons die woord agape kry, 'n onbaatsigtige liefde wat totale loyaliteit verwag, en phileo, van waar ons philos kry, die liefde vir vriende en familie. En alhoewel hierdie 2 woorde verskillende aspekte van liefde uitbeeld, word dit teen die tyd wanneer hierdie evangelie geskryf word as sinonieme gebruik. Maar dit bly 'n interessante punt oor hoe Jesus 2 keer vir Petrus vra: Agapao jy my? Het jy my lief met 'n onbaatsigtige, intense loyaliteit? En Petrus wat antwoord: Ek phileo, ek het jy lief soos 'n broer, 'n familie, 'n vriend. En die 3de keer waar Jesus vir Petrus vra: Phileo jy my? So amper asof dit al is wat Petrus op daardie oomblik kan antwoord. Maar dit gaan oor 'n liefde in loyaliteit, onbaatsigtigheid, deel wees van mekaar. En ons moet onthou dat die mense in die wêreld van die Bybelse tyd aan hulle self gedink het as groepe. Jou loyaliteit behoort aan jou groep, jou groepslede, en daarna kan jy aan jouself dink. So dit maak sin dat liefde gaan oor 'n loyaliteit en 'n baatsigtigheid teenoor die groep waaraan jy behoort. So wanneer Jesus as gasheer optree by hierdie ontbyt en vir Petrus vra van liefheid, gaan dit oor die liefde vir Jesus as gasheer natuurlik, maar ook oor die liefde vir die familie en die groep waaraan Petrus nou behoort. Maar hierdie intieme oomblik gee vir ons meer. Dit is 'n oomblik van onbeskryflike liefde en genade van Jesus teenoor 'n gebroke Petrus. 'n Petrus wat in arrogansie voor die kruisiging gesê het, hy sal Jesus nooit verlaat of verloon nie. Dit is net nie moontlik nie. En tog vir Jesus 3 keer verloon het, toe ander hom net gevra het of hy Jesus ken. 'n Petrus wat in sy gebrokenheid as mens nie sy beloftes kon nakom nie. Dit is Jesus wat in liefde na gebroke Petrus uitreik en hom die geleentheid gee om homself te ondersoek en hom uitdaag om in nederigheid te antwoord dat hy Jesus wel liefhet. Dit is 'n liefdevolle en genadige Jesus wat weer vir Petrus kans gee
om in sy menslike gebrokenheid te bevestig voor ander dat hy wel vir Jesus liefhet. En in elke bevestiging van Petrus, bevestig Jesus ook weer iets van Petrus se roeping. Petrus wat geroep word as skaapwagter. Hy wat die gemeente op die regte pad moet lei en hulle moet beskerm, soos Jesus van hom sal verwag, en nie in sy eie krag of denke nie. En in Handelinge sien ons dan wat dit kan beteken. In Handelinge 2 sien ons wat moontlik is wanneer Petrus hierdie opdrag uitvoer onder leiding van die Heilige Gees. Met die uitstorting van die Heilige Gees is dit moontlik vir Petrus om op te staan en om vir mense teenwoordig by die Pinksterfees te verduidelik wat gebeur en wat besig is om te gebeur, en sy vertelling wys direk na Jesus. Dit is die Heilige Gees wat Petrus hier versterk, sodat hy kan getuig. Uit sy eie krag sou hy dit nie kon doen nie. Dit is deur die krag van die Heilige Gees dat Petrus in Handelinge 3 die verlamde man by die tempelterrein genees. In vers 6 lees ons waar Petrus sê, silwer en goud het ek nie, maar wat ek het, dit gee ek vir jou. In die naam van Jesus Christus van Nasaret, staan op en loop. Onder leiding van die Heilige Gees gryp Petrus die geleentheid aan om weer eens die volk toe te spreek en te vertel van Jesus, wanneer hulle verwonderd saamdrom oor hierdie wonderwerk. In Handelinge 4 vers 8 en verder lees ons hoe Petrus onder leiding van die Heilige Gees gedaag word voor die leiers en familiehoofde en hoe hy in geen onsekere terme sy loyaliteit en liefde vir Christus wys nie. En vandag, in ons gebrokenheid, in ons menslikheid, in ons arrogansie, ons geestelike hoogmoed, ons selfsugtigheid, ons onregverdigheid, ons woede, ons hartseer, ons bitterheid. Vandag kom staan Jesus voor elkeen van ons en vra, en as jy welkom om jou naam hierin te sit, het jy my baie lief, meer as hulle. In 'n wêreld waar die fokus is op status, die eie ek, materialisme, staan Jesus vandag voor elkeen van ons en vra, het jy my baie lief? In 'n wêreld waar ons Jesus verloon deur ons optrede teenoor die wat soekend is, teenoor die wat honger ly, teenoor ons medegebrokenis, vra Jesus, het jy my lief? Jesus se houding en optrede teenoor Petrus is gevul met 'n onbeskryflike liefde en genade. En dan word dit vir Petrus moontlik om op te staan vir Jesus. Jesus se houding en optrede teenoor ons is gevul met onbeskryflike liefde en genade. Sodat ons ook onder leiding van die Heilige Gees dit moontlik gemaak word om op te staan en Jesus se liefde te leef. 'n Liefde en 'n genade wat ons glad nie verdien nie. En juist daarom sê dit soveel meer iets van die onselfsugtige liefde wat Jesus vir ons het. En wat hy graag wil hê, ons ook verander moet hê. Dit is Jesus wat ons in ons gebrokenheid ontmoet. Hy weet ons kan dit nie doen nie.
ons in sy liefde en genade herstel, in 'n verhouding met hom, in 'n verhouding met God die Enig. En ons roep om deel te wees van sy koninkryk en sy storie hier op aarde. Ons word in ons gebrokenheid en stikkend wees geroep om Jesus se liefdevolle genade te aanvaar en so dan uit te leef na die wat om ons is. En daarom dink ek dit is vir ons belangrik om bewus te wees van ons eie gebrokenheid, ons eie stikkend wees. Die dinge wat ons weerhou om daardie roeping wat Jesus vir ons elkeen het uit te leef. En dit is oukei. Want dit is in sy genade en in sy liefde wat hy ons elke keer herstel en elke keer weer 'n kans gee om daardie roeping te gaan leef, daar waar ons is en daar waar ons gaan. En om net 'n oomblik in sy teenwoordigheid te wees en bewus te raak van hierdie stikkendheid, wil ek julle uitnooi. Ek het gedink om 'n selfrefleksie te doen. Maar miskien moet ons 'n bietjie waagmoed aan die dag lê en ons gebrokenheid teenoor mekaar erken. So as jy gemaklik daarmee is om met die persoon langs jou familielid, jou vriendin, 'n vriend, jou kind, te gesels oor gebrokenheid, dan nooi ek jou uit om in plaas daarvan dit net tussen jou en Jesus te wees, gesels en draai na daardie mens toe. Daardie persoon wat jy liefhet, wat jy vertrou. En gesels oor daardie stikkendheid in jou. Daardie menslike swakheid wat ons elkeen het. Dalk daardie woede, bitterheid, dalk jou angs, jou vrese. Wat dit is wat verhoed dat jy jou fokus en jou liefde vir Jesus positief kan uitleef. Anderste gesels alleen met God. Maar nie net die gesels nie, word ook bewus van Jesus se liefde en genade nou in hierdie oomblik waar jy is. Ek gaan so 'n paar minute daarvoor gee.
Jesus roep ons vandag in ons gebrokenheid om deel te wees van sy familie, van sy groep. En dit is ons roeping elke dag om daarom soos sy kinders in 'n stikkende en 'n gebroke wêreld te leef en 'n klein ietsie van sy onbeskryflike liefde en genade vir die wêreld te wys. So, ons regulaar ons uitdaging vir die week, en ek sê dit tongue in cheek, tong in die kies. Daar's baie gate in die paaie. Daar is gebreekte verkeersligte, dinge wat nie werk nie. So wanneer ons verby die pad al ry, of dalk deur hom gaan, of in aanraking kom met iets wat gebreek is, laat ons dink aan ons eie gebrokenheid wat herstel word met Jesus se liefde, met sy genade. Kom ons gebruik daardie oomblikke van stikkend wees en stikkendheid raak sien as 'n geleentheid om Jesus se liefde te ervaar vir onsself, maar om dit nie net daar te hou nie. As 'n geleentheid om dalk vir iemand in daardie oomblik te bid wat jy weet met iets sukkel, hartseer, woede, vrees. Om uit te reik, om dit te sien as 'n geleentheid, nie om daaroor te gaan mor en kla nie, maar 'n geleentheid om God te loof en te prys vir sy liefde en genade en hoe hy ons daardeur heel maak. So dis ons uitdaging vir die week. Ek gaan baie lank bid op pad werk toe, daar's baie potholes. So, okay, gaan kyk of ons dit kan doen. Kom ons bid saam. Here, ons erken vandag ons gebrokenheid en ons stikkendheid. Hierdie gebrokenheid van 'n wêreld om ons, 'n wêreld gevul met soveel haat en woede en bitterheid. Here, ons erken vandag dat ons baie keer so vasgevang raak in ons eie woede en angs, ons vrese, ons hartseer, ons bitterheid. Al daardie stikkende emosies waarmee ons sit. Dat ons vergeet dat U elke dag kom, meer as een keer elke dag, en ons in liefde en genade omvou. Dat U ons herstel, dat U daar is om ons heel te maak, dat U daar is om ons te verlos van daardie woede, daardie angs, daardie vrese, dat U daar is en onder leiding van die Heilige Gees met ons werk, sodat ons U liefde kan leef en kan ervaar, en daarom iets van daardie liefde en genade wat U vir ons het in hierdie gebroke wêreld uit te leef. En Vader, dis ons behoefte dat U asseblief met ons sal wees in die pad wat ons elke dag loop. Dat ons daardie geleenthede sal raak sien waar U ons lei met U Gees, om daardie oomblikke van stikkendheid te gebruik, ja, selfs dan, om U naam te loof en te prys. Help ons asseblief in hierdie week met die Gees, kom vul ons met U liefde, sodat ons geen keuse het as om dit uit te leef in die stikkendheid wat ons elke dag raak sien nie. Ons vra dit in U naam alleen. Amen.